Goeiemôre broeders en susters. Baie welkom aan almal van u vanoggend, ook vir die wat op die internet deel het aan ons erediens. Moet vir u sê, vir my se siel is baie lekker om na 'n tydjie van verlof ook weer terug te wees. Dis toch opvallend hoe intens 'n mens verlang na jou eie mense, jou eie gemeente. Ons het werkelijk terugverlang om hier te wees en dis vir ons baie lekker om vandag hier in die midde te wees. Die collecte vir oggend onder die eredienst is vir Huis Boland en die collecte by die deure word gebruik vir die interkerklike werk wat in Londen gedoen word, ook specifiek vir die bediening van jong mense wat in Londen woonagtig was. Ons wil graag vanoggend hierdie blomme gee vir Arnold Mulder. Nou, u sal sien in die nuusbrief dat Arnold se pa, terwyl dominee Arnold Mulder die afgelope week oorlede is, hy is Vrydag begrawe in Kreersdorp. En ons gee vir Arnold en Annelies hierdie pragtige blomme, ook as blyk van ons meegevoel en met die bede dat die Here hulle wonderlik sal vertroos. Vanoggend word die doopbedien aan 'n verbondskindjie van ons gemeente aan Klein Bernard Oukamp. Nou dit is die seentjie van Wikus en Louise Oukamp. Vir hulle as gesinne 'n groot dag, maar ek dink ook, kan u weet dit, vir hulle ook as familie. En daarom is ons baie dankbaar dat Benny en Jorina hier kan wees, as ook Linkie en Henny van der Merwe, die oupas en die oumas, en mag dit vir julle, maar ook vir ons as 'n gemeente, net wonderlik wees, om opnuut raak te sien en te besef, dat die Here ons eerste lief gehad het. Mag die Here dan ook hierdie sakramentsbediening ryklik seën. Die rest van die afkondigings gaan ek na die tyd doen. Ons verklaar nou, broeders en susters, dat ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede. En dit kom van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons lofpsalm is Psalm 116, waarin ons vir die Here sê dat ons hom lief het. Diep uit die hart, Psalm 116 vers 1, 7 en 10. Vir diegene wat op die internet ingeskakel is, dis bladsy 569 in die psalmboek. En dan direk daarna gaan ons spontaan oor ook tot belydenis van ons geloof en ons doen dit vanoggend met lied 261. Vers 1, 2 en 3. Dis die lofsang, Psalm 116, en dan ons geloofsbelydenislied 261.
Binnen een paar oomblikke, broeders en zusters, gaan ons die sacrament van die doop aan klein Bernard bedien. Een wonderlijke geleentheid tot ook geloofsversterking van ons als gemeente. Maar weet je, elke keer als ons hier een kindje in ons gemeente doop, dan begin ons eerst door een geweldige erkenning en een geweldige belijdenis te maken. Ons erken dat ons als sondaars in hierdie wereld kom, in sonde ontvang en gebore is. Enorme erkenning en belijdenis. Ons sê dat ons vanwe ons sonde onder die toren van die Here staan. En ons sê dat ons slechts in die koninkryk van God kan inkom as ons op nuut gebore word. Dis waarmee ons elke keer begin, met hierdie geweldige belydenis oor ons eie lewe. Luister net 'n bietjie, hoe sê die Bybel dit vir ons? Ek wil vir u 'n paar gedeeltes lees uit Romeine 3 en dan ook uit Romeine 10. Romeine 3 sê, daar is nie een wat regverdig is nie, selfs nie een nie. Daar is nie een wat verstandig is nie, daar is nie een wat na die wil van God vra nie. Almal het afgedwaal, almal het ontaard, daar is nie een wat goed doen nie, selfs nie een nie. So sê die Romeine brief vir ons. En dan sê Romeine, ons het ook geen verweer teenoor die Here hieroor nie. In Romeine 3 vers 19 staan daar, niemand sal hom dus kan verweer nie, en die hele wereld is strafwaardig voor God. Stikkende verhoudings. En nou is die wonderlijke broeders en sisters, en dis die heerlijke evangelie, dat ons God en Jezus Christus hierdie stikkende verhouding kom herstel het. Dat hy hierdie verhouding kom herstel het deur sy Seun, ons Here Jezus Christus. En daarom is het so mooi dat as Romeine praat oor ons doemwaardigheid en ons skuld, dan in hoofstuk 3 breek hy met groot blydskap uit as daar staan, maar nou het die vryspraak deur God waarvan die wet en die profete in werking getree. Dis die vryspraak wat nie verkry word deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. God gee dit sonder onderskeid aan almal wat glo. Almal het gesondig, is en ver van God af, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. Hom het God gegee as offer wat deur sy bloed versoening bewerk het vir die wat in hom glo. En hierin jubel die hele skrif, dat God self in sy Seun hierdie verhouding, hierdie stikkende verhouding tussen ons en hom kom herstel het. Maar weet jy meer nog, hy gee ook aan ons sy Heilige Gees om in ons te kom woon en in ons te kom werk. Hy gee sy Heilige Gees aan ons om ons innerlik nuwe mense te maak. Mense wat die Here lief het en wat die Here dien. Weet jy, daaroor jubel en juig Paulus ook in die Romeine brief. Ek gaan vir u net twee gedeeltes lees. Romeine 8 vers 9.
sê hy, julle word echter nie deur julle sondige natuur beheers nie, maar deur die gees, want die gees van God woon in julle. Prachtig sê hy dit dan ook in vers 15, die gees wat in julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle die gees ontvang wat julle tot kinders van God maak, en wat ons tot God laat roep, Abba, dit beteken Vader. Hierdie gees getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Die Heer is 'n ongelooflike, wonderlike genade. Weet jy, broeders en susters, hierdie wonderlike genade wat die Heere aan stikkende sondaar mense gee, noem ons, en kan ons ook noem die Heere se genade verbond met ons. En dis 'n verbond wat hy sluit met ons en ons kinders, en dit gaan ons dan ook nou so prachtig in die doop sien. Die Heere het sy verbond reeds met Abraham gesluit, ver terug in die geskiedenis. Met Abraham as die vader van al die gelowiges, en daar het die Heere vir hom gesê, ek bring 'n verbond tot stand, tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte, dis 'n blywende verbond, ek sal vir jou 'n God wees, en ook vir jou nageslag. In die Ou Testament was die teken van hierdie verbond van die Heere, die besnydenis. En nadat ons Heere Jesus Christus hierdie verbond in sy persoon en deur sy verlossingswerk op 'n nuwe wyse bevestig het, het hy die doop gegee as een steken en waarborg van die Heere se genadeverbond met ons en ons kinders. Wat beteken ons doop nou? Jy sal hoor, ons word gedoop in die naam van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. As dit gebeur, het dit 'n enorme betekenis vir ons lewe. Die Heere bevestig daarmee dat hy ons in sy verbond insluit. Dat hy ons tot sy kinders aanneem. En ons deel laat hê aan die wonderlike voorregte van die verbond. Hierdie doop word ons en ons kinders ook aan ons Heere Jesus Christus verbind, wat ons sonde deur sy bloed afwas. Die doop is 'n magtige versekering, dat God deur sy gees in ons wil woon, en dat hy ons lewe voortdurend wil verniet, sodat daar groei en geloofsgroei sal wees. Die doop beteken die inlywing in die kerk van Jesus Christus. En het bly lewenslank 'n geweldige oproep aan ons. 'N oproep om al hierdie genade wat die Heer aan ons bewys het, om daarin te leef, die Heere lief te hê en die Heere te vertrou. Ons doop hier klein kindertjies. Hoekom doen ons dit? Dis omdat die Heere reg van die begin af die kind in sy verbond betrek het. Hy het hulle ingesluit in sy verbond. Daarom is hele gesinne in die Nuwe Testament ook gedoop
waar ouers tot geloof gekom het. En al verstaan kinders nou nog nie hulle doop as hulle so klein is nie, verander dit niks aan die geldigheid daarvan in hulle lewe nie. Het dit beklemtoon net absoluut weer, dat het God is, dat het God self is wat uit vrye genade sy hand op een mensenlewe lê, dat het God is wat in sy vrye genade die initiatief neem, ook in ons verlossing. Met die doop aanvaar ouers, daarom werkelijk die verantwoordelijkheid om hulle kinders soos wat hulle opgroei, werkelijk te leer van hierdie geweldige groot genade van die Here, van een leven met die Here. Met die doop beloof ouers om vir hulle kinders een voorbeeld te wees, eindelijk voor hulle te loop, zodat hulle kinders hulle kan volgen in aanbidding en diens van die Here. En van ons as gedooptes, vra die Here om, dat ons sy beloftes vir onsself toeëien, daaraan sal vashou, daaraan sal lewe, elke dag van ons lewe. Ons gaan nou vra, broeders en susters, dat Wiekus en Louise, saam met klein Bernard, hiervoor kom staan, sodat hulle ja, op vraag kan antwoord, en dat ons daarna dan die doop aan hom bedien. Ons geef vir Wiekus en Louise en Bernard kans. Wiekus en Louise, om te bevestig dat jylle die doop wat jylle aangevraagd van klein Bernard, dat jylle dit vir die doel gebruik soos wat ons het uitgespel het en dat jylle werkelijk ook as ouers smag dat hy hierdie verbondsteken van die Here kan ontvang. Vra ons jylle om opreg op die volgende vraag te antwoord. Bely julle dat, hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van die Here staan, dat hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. Bely julle dat die leer van die Ou en Nuwe Testament, wat ook in die artikels van die Christelike geloof vervat is en in die kerk hier geleer word, die ware en die volkome leer van die verlossing is. En beloof julle, om as pa en ma, vir klein Bernard, soos wat hy groter word, om hom sy Here te leer ken. Beloof julle, dat hy aan julle hand, sy Here sal dien en dat julle hom sal help om werkelijk toegewyd te wees aan die Here. Doen dit op julle knieën met gebed, en vertrou die Here ook op grond van sy belofte. Wiekus en Louise, wat is hierop julle antwoord? Na die doopsbediening, broeders en susters, sing ons skrifbereiming 16:1 vers 1, 2 en 3. Skrifbereiming 16:1 vers 1, 2 en 3. Barend Bernardus Oukamp, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.
Kom ons bid nou saam. Dit is die gebed wat in ons doopsformulier voorkom en een gebed wat Louise en Wiekus vir hulle gesê het, besonderse betekenis ook vir hulle het. Almachtige, barmhartige God en Vader, ons dank en ons loof U dat U ons en ons kinders deur die bloed van U geliefde Seun Jesus Christus al ons sondes vergewe en ons deur die Heilige Gees tot lidmate van die eniggebore Seun en daardeur tot die kinders aangeneem het en dit aan ons met die Heilige Doop beseel en bekrachtig. Ons bid U ook deur hom, U geliefde Seun, dat U vir Bernard altyd met die Heilige Gees wil regeer, sodat hy Christelik en godvrugtig opgevoed mag word, en in die Here Jesus Christus mag groei en toeneem, sodat hy U vaderlike goedheid en barmhartigheid, wat U aan hom en ons almal bewys het, werklik kan bely, en in alle geregtigheid onder ons enigste leraar, koning en hoëpriester Jesus Christus kan lewe en elke dag moedig teen die sonde, die duivel en sy hele ryk kan stry en oorwin om U en U Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enigste ware God ewig te loof en te prys. Amen. Ons wil nou graag, broeders en susters, aan die ander oupa geleentheid gee om Bernard se Bybel vir Wiekus en Louise te oorhandig. Ons weet vir hom is dit ook 'n baie groot oomblik en ons is dankbaar dat hy dit kan doen asseblief. Asse baie dankie julle hoor. Goed. In die bediening van die woord van die Here, broeders en susters, weet u nou al dat ons besig is met een baie lange reeks wat ons noem die lig vir die wêreld. In hierdie reeks staan ons nou stil by die tyd na die opstanding van ons Here Jesus Christus tot en met sy hemelvaart, 'n baie besonderse tyd in sy lewe. Ek het hierdie week opnuut weer besef hoe baie hy gedoen het in hierdie tyd. Hoe baie hy met mense gepraat het. Hoe hy in hierdie tyd ook van sy laaste gesprekke gehad het met sy disippels voordat hy opgevaar het na die hemel. Ons gaan vanoggend lees uit Johannes 21. Jy kan gerus so lank daarna blaai. Johannes 21. Ons gaan lees vers 15 tot 19. Kom ek gee net agtergrond. In hoofstuk 21 lees ons eers van die verskyning van die Here aan sy disippels op die see van Tiberias, daarna die baie vis wat hulle vang. En dan na ete tree die Here in gesprek met die disipel van hom, wat ek persoonlik dink hom baie nodig gehad het, namelijk Petrus. Tree hy met Petrus op 'n baie besonderse manier in gesprek. Kom ons lees wat daar gebeur het. Johannes 21 vanaf vers 15. Toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Johannes,
Het jy my baie lief, meer as hulle hier? Ja, Here, antwoord hy hom. U weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my lammers wei. Jesus vra hom weer 'n tweede keer, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Ja, Here, antwoord hy hom. U weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, pas my skape op. Jesus vra hom 'n derde keer, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat Jesus hom 'n derde keer gevra het, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, u weet alles. U weet, dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my skape wei. Dit verseker ek jou, toe jy jonger was, het jy self jou klere vastgemaak en gegaan waar jy wil. Maar wanneer jy oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou vastmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie. Dit het Jesus gesê en daarmee aangedui, deur watter soort dood Petrus God sou verheerlik. Daarna sê hy vir hom, volg my. Teksverse is uiteraard, broeders en susters, die vraag van ons Here Jesus aan Petrus. Het jy my baie lief? Het jy my lief? Ons Here Jesus en sy disippels, broeders en susters, het 'n baie lekker vroegoggend ontbyt gehad, daar langs die see van Tiberias. En die gemoedere was heel goed, die atmosfeer was aangenaam, vooral nadat hulle geweldige klomp vis gevang het. En hulle kon lekker eet van die vis en brood wat aan hulle bedien is. Maar tussen hierdie klompie disippels het Petrus gesit. En nou as jy die naam Petrus hoor, weet jy, dit was nie lang terug dat hierdie einste Petrus sy Here 3 maal verloon het nie. En as Jesus nou met hierdie paar disippels by mekaar is, met Petrus daar by hulle, dan praat hy nou met hierdie disippel van hom. En Petrus het geweet, die oë van die Here is nou op my. Simon, seun van Jona. So spreek Jesus vir Petrus aan. Ek dink, broeders en susters, toe hy hierdie woorde hoor, moes Petrus geskrik het. Moes hy gedink het, hier is dit nou, dit waarvoor ek so bang was. Hier is dit nou waaroor ek my so ontsettend skaam. Ek het my Here verloor. En hier praat hy met my. Simon, seun van Jona, het jy my baie lief? Meer as hulle wat hier is. Dis die vraag wat ons Here Jesus aan Petrus vra.
Drie keer, broeders en zusters, herhaal ons Heere Jezus hier die vraag aan Petrus. Drie keer, al is dit soms in andere woorden. Drie keer. En Petrus zou toch zekerlijk beseffen waarom dit hier gaan. Elke keer wanneer die Heere hier die geweldige vraag aan hom vra, moes dit soos 'n dolksteek deur hom gesteek het, met die besef, maar ek het my Heere drie keer verloor. Die heel eerste keer toe ons Heere Jezus vir Petrus vra of hy hom werkelijk lief het. Denk ek, broeders en susters, moes al sy voete onder Petrus uitgeslaan het. Want vroeger was dit hy, hierdie Petrus, wat vir die Heere gesê het, al sal almal u in die steek laat. Ek sal dit nie doen nie. Ek sal u nooit in die steek laat nie. Jy ken mos vir Petrus. Heere, ek sal dit nie doen nie. En toch, het dit gebeur. Het sy Heere verloor. En nou die vraag van die Heere aan hom, Simon, seun van Jona, jy my baie lief, meer as hulle hier. Wat antwoord Petrus? Wat gaan hy nou sê? Met die broeders en susters in die gesprek wat hierop volg, word daar twee woorde, Griekse woorde vir liefde gebruik. Die een woord wat gebruik word is die woord wat ons ken, agape. Dit beteken totale omvattende liefde. Maar daar word ook 'n ander woord vir liefde gebruik, die woord phileo. Dit is 'n swakker woord as agape. Phileo beteken om baie om te gee vir iemand, om van iemand te hou. Die eerste keer wat Jezus vir Petrus vra of hy hom lief het, gebruik hy die woord agape, hierdie omvattende liefde. Dit is sy reg om hierdie liefde ook van Petrus te vra, want dit was sy groot liefde aan die kruis. En nou vra hy ook vir Petrus, Petrus, jy my agape. Het jy my meer lief as die ander hier? Weet jy, broeders en susters, die ou Petrus sou verseker met groot selfversekerheid gesê het, ja, Here, baie meer as hulle almal wat hier is. Die ou Petrus sou met groot selfversekerheid vir die Here gesê het, dat sy liefde vir die Here van die heel grootste en die heel beste is. Maar dit is juist hierdie selfversekerheid, hierdie vertroue op homself, wat op verloning uitgeloop het. Tot drie keer toe. Wat antwoord Petrus?
Petrus gee antwoord, broeders en sisters, waaruit alle selfreffing, denk ek, totaal en al verdwijn. Hy sê vir die Here, U weet dat ek U filio, dat ek U lief het, dat ek vir U omgee, nederig. Al vra ons Here Jesus die tweede keer nie vir Petrus of hy hom meer lief het as al die ander nie. Vra die Here selfs die tweede keer vir Petrus. Petrus, het jy my lief? Het jy vir my agape? Weet jy ook hierdie keer, waag Petrus dit nie om sy liefde vir die Here met groot woorde te beskryf nie. Here, U weet dat ek baie vir U omgee, filio. Die derde keer, broeders en susters, vra ons Here Jesus vir Petrus of Petrus daarom vir hom filio omgee. So is ons Here Jesus. Hy bly altyd vra na liefde. Al is dit minder liefde as wat hy verwag. En al is dit minder liefde as wat hom toekom. Is dit liefde vir hom wat hy soek. Petrus, jy vir my lief, jy my filio. Weet jy, dis hier die sagmoedigheid van die Here, broeders en susters, wat Petrus dan diep ontroer. Want hy vir die Here sê, Here, U weet alles. U weet. Dat ek baie vir U omgee. Nou is Petrus beskeie. Hy werp hom eindelijk heeltemal op die Here. En sê, Here, U weet. Liefde, broeders en susters, is wat die Here ook van ons as hy kerk vra. Liefde moet die antwoord wees op sy groot en sy volmaakte liefde vir ons. Daar aan die kruis op Golgotha. En hy is voortdurend op soek na hierdie liefde. Denk maar net hoe hy bijvoorbeeld die gemeente in Efese aangespreek, omdat hulle hom nie meer so lief gehad het, soos in die begin nie. Niks is vir hom belangriker nie. Hy vra ons liefde vir hom. Hoe lyk ons liefde vir die Here? Miskien, broeders en susters, moet ons ook nie oor ons liefde vir die Here te hoog wil opgee nie. Te maklik daaroor praat. Te maklik daarop roem. Terwyl ons lewens dikwels die teendeel getuig. Ek dink nederigheid was ook by ons. Nederigheid waarin ons voortdurend bly bid, voortdurend vir die Here bly vra
om ware liefde in ons harte te skep. Een gebed waarin ons die Heere voortdurend vra om deur sy gees hierdie vlam van liefde te laat brand. Om dit nog sterker te maak, want dit is iets wat nie uit onszelf kom nie. Maar weet jy al, was Petrus se liefde nie volmaak nie. Is het vir my toch mooi om te sien dat die Heere nie daarop neergesien het nie. Met nederigheid versier was sy liefde vir sy Heere. Vir sy Heere mooi. Was sy liefde vir die Heere ook iets wat hy kon gebruik in sy koninkryk. Kyk net vir 'n oomblik hoe dinge tussen Petrus en die Heere verloop het. 3 keer het hy sy Heere verloon. 3 keer is hy gestel voor die vraag, het jy my lief? 3 keer het Petrus daarop geantwoord, nie huiwerend nie, maar toch nederig, beskeie. 3 keer hierna gee die Heere dan aan hierdie Petrus 'n opdrag. Hy sê vir Petrus, laat my lammers wei, pas my skape op, laat my skape wei. Sien nie, broeders en susters, hoe die Heere hierdie disipel van hom weer optel in sy groot genade. Petrus word herstel en hy kry die opdrag om na die kudde van die Heere te kyk. En ek dink Petrus was nou baie beter toegerus daarvoor as voorheen. Hoe hy het geweet, hy het nou geweet, dat hy in homself swak is. En het hy net deur die liefde en deur die voorbidding van sy Heere vir hom staande kan bly. Petrus het besef, ek het geval, kan net leef van die Heere se genade en van sy liefde vir my. Petrus sou nou met baie groter liefde, met baie groter begrip, die afgedwaalde skape van die Heere se kudde kon terugdra. En Petrus sou nou met baie groter empatie, met baie groter begrip, kon neerbuig by 'n skaap wat sy been gebreek het, of wat gewond is. Hy sou nou baie beter kon neerbuig by 'n swakke, en selfs by die heel kleinstes in die kudde, om hulle te kan help. Is die pad wat die Heere met hom geloop het. En weet die broeders en susters, hierdie taak het Petrus dan ook met uitnemendheid gaan doen. Al sy briewe wat hy skryf, getuig werklik, dat hy 'n hart het, vir mense wat ook moet stry om staande te bly in die geloof. Dat hy 'n hart het om die vergifnis in Jesus Christus se bloed aan mense te kan bedien. Het geweldig bruikbaar geword vir die Here.
Wanneer is jou en my liefde vir die Here ook regtig vir hom bruikbaar? Wanneer kan hy my en jou, broeders en susters, ook stuur na ander om hulle te versorg met liefde? Wanneer ek in my lewe, broeders en susters, sy liefde vir my as die grootste wonder in hierdie wêreld sien. Wanneer ek self nie meer in die middelpunt van my lewe staan nie. Maar waar die Here alles geword het. Wanneer het in my lewe nie meer gaan om wat ek kan doen nie. Wanneer het nie meer gaan oor wat ek kan vermag in hierdie wêreld nie. Maar wat ek kan doen in die krag van my Here. Wanneer ek klein voor die Here is, klein geword het, en hy groot, in sy almag, in sy genade, en in sy liefde. Amen. Kom ons bid saam. Onse hemelse Vader, ons word vandag regtig oorspoel met u liefde. U liefde waarin u ons na u toe geroep het vanoggend onweerstaanbaar. Ons moes hier wees. Ons word oorspoel met u liefde. Ook in die doop wat ons vanoggend aanskou het. U ongelooflike genade teenoor ons en ons kinders. Want wie is ons Here dat hy ons so lief het? Ons dankie dat u ons ook oorspoel met u liefde en genade in ons Here Jesus Christus, in u gees wat u aan ons gee om ons lewende kinders van u te maak. Here, ons is mense wat hierdie dinge beleef, wat dit proe. Is nie ver van ons nie, ons beleef dit. En u vra, het jy my lief? O Here, wil u deur u gees in ons elkeen se lewe 'n diep, opregte, warm liefde vir u skep. Doen dit deur u gees. Mag die vlam van liefde vir u sterk brand in ons lewe. Ons begeer dit, Here. En ons smeek dit van u af. Sodat u ons liefde kan ontvang, ons toewyding. En dis wat u toekom. Ons bid, Here, as kinders wie se lewens ryk is. Wat vol is. Ons vra dat as kinders wat ook met hulle lewe u nog meer en nog beter wil dien om Christus ontwil. Amen. Terwyl die kollekte opgeneem word, broeders en susters, sing ons Psalm 18 vers 1 en 12, dis op bladsy 71.
En daarna ons slotsang is Skrifbreiming 9:4 vers 1, 2 en 3. Thank you.
Gemeente van ons Heere Jezus Christus, kudde van ons Heere Jezus Christus, sy skape met hom as ons groot herder. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Die drie sake, broeders en sisters, die vrolijke veterane, ons herinner u aan u bijeenkomst morgenochtend. Ek sien dit is om 9:30, u kry besonderhede in die boodskappe. En dan is het eindelijk onnodig om u te herinner, maar ons wil het graag doen, ons wys op die berig oor die padwerke hier in ons omgeving. Volgende naweek word hierdie berig oor Old Oak afgebreek. Daar is alternatieve routes kerk toe. Dus gaan kyk vroegtijdig watter pad vir u die beste gaan werk. Gaan die bulbesuidnout gebruik, wat ook al. Doen dit vroegtijdig en ons hoop ons is allemaal betyds volgende Sondag hier. En dan, vrouw het Wiekus en Louise net gesê dat die familie en vriende wat hulle uitgenooi het mekaar in daar die voorste saalkie daar ontmoet. Baie dankie.